Ek hoop dit bly vir u en vir myself elke keer 'n voorreg om so by mekaar te kan wees. Jy weet dat dit nie maar net 'n vanselfsprekendheid is nie, maar ek hoop ook dat u Sondagoggend hierheen kom met 'n opgewondenheid en ook met 'n afwagting. Jy weet, 'n mens bid baie keer vir die predikant en dat die Gees van die Here die predikant moet lei. Maar baie keer kom sit ons in die kerk sonder om te besef, maar jy het 'n aandeel gehad aan dit wat die Here hier gedoen het. Want jy dan ook daarvoor gebid. Geliefdes, mag ek vanoggend ook vir u rondom die woord van die Here, ook in die teenwoordigheid van die Here, gevreed te wees, sodat dit nie gaan oor kerk toe kom nie, maar oor 'n wonderlike stuk aanbidding van 'n wonderlike en 'n fantastiese God. Ek wil begin deur die seën wat ons baie keer eers op die einde van die diens hoor, om dit oor u uit te spreek. En hier staan geskryf, en ek wil dit met u deel, dit is nogal regtig waar baie besonders, maar u ken die woorde. So ek wil graag in die naam van die Vader en die Gees en natuurlik in die naam van Jesus Christus wil ek hierdie seënbede oor jou uitspreek. Jy weet hoekom die Here dit vandag vir jou wil sê. En ek lees dit, hier staan, die Here, kom ons verander die sal na wil toe. Die Here wil jou vandag seën. Die Here wil jou beskerm. Dis al in 10, hè. Die Here wil tot jou redding verskyn en hy wil jou genadig wees. En dan die woorde, die Here wil jou en sal jou gebede verhoor, wat 'n gebed ook al dit vandag is. En hy sal vir jou sy vrede gee. Kom ek met saam. Here, ons is almal maar net gebroke mense. Almal van ons het maar stikkende plekke en littekens en krapplekke. En almal van ons kom genesing soek. Ons almal, Vader, kom soek by u salwing, genesing, herstel. Ons kom soek bevryding. Ons kom soek verlossing. Daarom het hierdie gemeente van u vanoggend by mekaar gekom om hier aan u voete dit te kom vind en om liefde hier te kom beleef. Here, gee dan nou vir elkeen van ons goddelike vrede. Dat dit vir ons lekker wees, aangenaam wees, opbouend wees, om aan die voete van ons lewende God te kan kom rus. Dat dit vir ons aangenaam wees om u aanraking te beleef. En om sommer net te weet, ek is by my Pa. Ek is by my hemelse Ma. Amen. Kom ons reageer daarop met 3 liedere wat ons gaan saam sing. Die eerste een is 'n lekker kinderlied en ons gaan daarop konsentreer in die toekoms. Dit gaan oor lees jou Bybel bid elke dag. En dan die tweede lied is nie 'n normale lied wat ons sing nie, maar hier sal dit op die DVD hoor, hier sal dit op die skerm sien. Ons lofprysing en musiekspan het hard gewerk hieraan, maar dan gaan ons sing, weet jy dat Jesus jou liefhet. Jy weet, dis 'n trefferlied gewees so 'n paar jaar gelede, en dan die lied daarna is 'n Engelse lied, bietjie meer vreemd, maar kom ons sing dit heerlik saam, kom ons staan en dan loof ons die Here. Kom kindertjies, ons wil saam met julle ook saam. On the
Weet jy dat Jesus jou liefhet? Weet jy? Weet jy dat Jesus
reël dat ons kinders na die kinderkerk toe, na die kleuterkerk toe gaan vandag. So julle die kindertjies, julle kan maar uitgaan. Ek wil net graag nog 2 afkondigings uitlig. Om Ewie Cronje was die afgelope week ook in vir 'n pynblok. Hy het sy rug baie seer gemaak. En ek wil sommer net vir julle, die mense daar rondom op Ewie, dankie sê vir julle ondersteuning en ook julle voorbinding. En dan ons vroue. Ek wil gou al die vroue se aandag hê, jong en oud, jong en ouer. Môre aand 6:00 kom die vroue hier by mekaar en Ida en julle dan 'n vergadering met mekaar. Dit gaan ook sommer net oor die aktiwiteite van die vrouebediening in die gemeente. Ons maak ons Bybels oop by 'n paar plekke. Ons gaan begin, ek wil graag met u begin deur te lees uit 1 Korintiërs 3. 1 Korintiërs 3 en dan kan jy ook sommer die vinger oopmaak by Hebreërs hoofstuk 5. Ek sal die bladsynommers ook vir julle aandui. 1 Korintiërs 3 en Hebreërs 5 en dan gaan ons na die teksgedeelte vanoggend, naamlik Efesiërs 4. Nou geliefdes, ons tema wat ons nou al 'n pad mee kom is die tema 2013 AD. Nou dit staan dwars oor die hele wêreld staan daar die AD, die van julle wat dit nog nie gehoor het nie. Die AD staan vir Anno Domini. Met ander woorde, die jaar van ons Here. 2013 word dus wêreldwyd verklaar as 'n jaar wat aan God behoort. En ons het so 3 weke gelede, het die Here vir ons bedien met 'n wonderwerk en hy het vir ons gesê, dis 'n jaar van ontvangs. Maar ook dan gesê, dit is 'n jaar van gee en dit is 'n jaar van oorvloed. Die boodskap daar was, dat as ons nie uit God of uit Christus se hand uit ontvang nie, het ek en jy niks om te gee nie. Maar as ons uit sy hand uit ontvang, dan kan ons dit gee. Die woord in daardie vers 19 het gesê, Jesus het vir sy disippels die brood en natuurlik die vis gegee, hulle dit ook gegee. So wat jy van Christus ontvang, dit gee jy, as my en jou verhouding met die Here 'n bietjie verstop is, as daar 'n blokkasie is en ons ontvang maar relatief min, dan is dit maar net eenvoudig so dat 'n mens ook nie baie kan gee nie. Daarom kom daar sekere tye in die jaar wat 'n mens voel, jy soos 'n droë kraan ergens in die Karoo. Daar kom nie eintlik veel lewende water uit jou uit nie. Die week daarna, amper vandag 2 weke gelede, en ek weet nie wat die Here alles onder ons gedoen het nie, dit was tydens die nagmaal, maar vele van u het getuig dat die Here vir u baie diep aangeraak het, nie my toe doen nie, sy toe doen, en dit het toe gehandel oor 2013 AD, 'n jaar van afhanklikheid, en ook dan 'n jaar van dankbaarheid. Dat ons afhanklikheid van die Here intens sal beleef, en vir ons sal sê, Here, ons het u nodig, maar dat ons ook dan in dankbaarheid voor die Here sal leef. Daardie 1 van 10 melaatse leiers wat teruggekom het om te kom dankie sê, ons het gesê, ek het dit nie toegesê nie, maar iemand sê die week vir my, dis eintlik ontstellend om te dink, die skoor vir Jesus Christus was maar 1 uit 10. En nou vanoggend gaan ons gesels en wil Here hê ons moet stil staan by die tema 2013 AD, 'n jaar van geestelike groei, of 'n jaar van groei tot geestelike volwassenheid. Ek het nie 'n skerm voor my nie, so ek weet glad nie waarna julle kyk nie, maar dis 'n jaar van groei tot geestelike volwassenheid. En daarvoor wil ek eers saam bid, en ons het vanoggend hier 'n pragtige, slapende Leantjie, wat die Here ook as simbool wil gebruik. Ek het op 'n stadium gedink, maar Lies en die jonge gaan ek dit nog steeds doen, maar ek sal nou by jou dank maak. Kom ons bid eers saam. Kom ons bid saam. Dierbare Here, dis 'n voorreg om in u teenwoordigheid te wees. Dis 'n wonderlike stuk genade om te weet dat ons van u afhanklik is en dat u vir ons liefhet. Dis 'n wonderlike voorreg, Hemelse Vader, om u en Jesus Christus en die Heilige Gees te loof en te prys vir die wonderlike voorreg wat ons het om nie alleen te wees nie,
maar om ook in dankbaarheid te kan leef. Here, daarom wil ons ook vanoggend hier kom bid dat U vir ons sal help om nie sinies te raak, soos wat iemand die afgelope week gesê het, dat ons moet breek met sinisme. Want Here, wanneer ons sinies raak, dan sien ons nie meer die mooi in mekaar nie. Ons sien nie meer die mooi in ons omgewing nie, en ons waardeer niemand en niks verder nie. So Here, as ons vanoggend hier is, en U wil met ons praat oor 'n jaar met 'n geleentheid tot geestelike groei en geestelike volwassenheid, dan kan ons net vir U vra, dat U asseblief, Here, deur die woord en deur die Gees self elkeen van ons sal aanraak. Here, want dit gaan nie oor 'n mens nie, dit gaan om U. En dis wonderlik, Here Jesus, dat ons by U kan kom sit en vir U kan sê, Here Jesus, verduidelik dit vir my. Laat my dit verstaan, maar Heilige Gees skep in my hart 'n begeerte om dit te kan beleef. Ons bid dit tot eer van U naam. Amen. Geliefdes, voor ek lees, gaan ek hierdie seentjie vanoggend as 'n simbool gebruik. Kan jy sien? Ek staan met 'n volledige mensie in my hand. Hy het tone, ore, hy het al die eienskappe van 'n volwassene. Hierdie mensie, sy naam is Lian. Lian is jou gemeente wat hier sit. Hierdie mensie het geweldige potensiaal. Ons almal wat hier is glo dat hy binnekort sal kan kruip en hy moet kruip hoor. En ons glo dat hy die potensiaal het om binnekort te kan loop. Dat hy ook nie baie lank van nou af sal kan praat. En Lian, ons glo dat jy ook eendag sal kan lees en kan skryf, kan rondhardloop, rugby speel, meisies jaag en al sulke. Reg. So die Here Jesus jou mos gemaak, né? Maar kom ons gebruik dit ook vandag by ons tema. Julle sal met my saamstem dat as die dokters, of as dit sou gebeur dat Lian nie groei en nie ontwikkel nie, dan is daar een of ander siekte toestand. Ons glo dit nie vandag nie. Ek is ook nie mens wat dit uitspreek en glo dat my woord hou vas op hom het, dis God se kindie, die myne nie. En nou geliefdes wil ek vir jou vra, lees 'n bietjie 1 Korintiërs 3. Kyk 'n bietjie daar die eerste paar verse, lees dit gou 'n bietjie daar in my. Ek gaan dit saam met julle lees. En onthou ek lees dit nie as 'n beskuldiging nie. Ek moet net sien hoe lyk die gedragspatrone van mense wat nie geestelik groei nie. En ek dink ook geliefdes, as ek dit lees, dan besef ek mense ook en as besoekers klik dit dalk nie altyd nie, maar hier op ons landgoed is die Here besonders besig. Want hier op die landgoed verstaan ons mekaar ook soms verkeerd. En as ons baie keer rebels, ons is baie keer onbillik, veral teenoor die wat die reëls moet toepas. Ons het maar ons foute en ons het ons tekortkominge, né? Maar ek wil nou vir julle lees, hoe lyk dit as 'n mens geestelik nie groei? Hier staan geskryf by vers 1, broers, ek kon nie met julle praat soos met mense wat hulle deur die Gees van God laat lei nie. Ek moes praat met julle soos met wêreldse mense. Dit is erg, want hy praat met die kerk, hy praat met 'n modelgemeente. 1 Korinte of Korintië, die gemeente in Korinte was 'n modelgemeente. Baie eienskappe, baie gawes, baie vermoëns, en so meer. Maar hy sê vir hulle hier, hy sê, ek het julle met melk gevoed. Nee, ek wil tog nie, ek moet praat, of ek moes praat soos met wêreldse mense. Soos met kindertjies in die geloof in Christus. Ek het julle met melk gevoed, nie met ware, nie met vaste kos nie, want julle kon dit nie verteer. Hoor jy so wat sê? En julle kan dit nou nog nie verteer, want julle is nog wêreldse mense. So hier's 'n fout, hier's 'n siekte toestand, hier's 'n probleem. Julle kan nie vaste kos eet nie, na jare kan hulle nou nog nie vaste kos eet nie. Ag, ek moes eendag in 'n pastorale gesprek
toe 'n oom my verskriklik aanval oor dinge wat ek nie verstaan nie. Toe kon ek vir die oom op 'n stadium sê, oom, ag sê vir my, hoeveel tyd spandeer jy rondom die woord van die Here? Dit is 'n vreeslike ding om vir iemand te vra, want ek is ook maar soos hy. Ons is maar almal, ons het almal maar die tekens in ons. Maar 'n mens kon nogal agterkom, en so ook maar onder ons en in jouself, dat 'n mens het 'n geweldige groot nood na geestelike groei. Kom, ek gaan nie verder daarby stil staan nie. Blaai saam met my na Hebreërs hoofstuk 5 toe. Hebreërs, dan wag, dan moet ek en jy hoor dat hierdie jaar is dan jou laaste jaar in jou lewe om dan geestelik te kan groei. By Hebreërs 5 staan daar geskryf, en lees saam met my daar by vers 13. Is net so voor hoofstuk 6. Waar die skrywer met dieselfde probleem sit. Hy wil graag vir hierdie gemeente met hulle aangaan. Hy wil met hulle aanbeweeg. En dan staan hier geskryf, ek wil net so voor vers 13, ek dink is 12b, 'n mens moet julle met melk voed en nie met vaste kos nie. Iemand wat nog van melk lewe, kan nie saampraat oor wat reg of verkeerd is nie, want hy's nog 'n kind. Vaste kos is vir groot mense, vir mense wat oor insig beskik en wat deur ervaring geoefen is om tussen goed en kwaad te kan onderskei. Geliefdes, kom ons blaai dan daarna na ons teksgedeelte wat ek net al aangekondig het, Efesiërs 4. Efesiërs 4, en daaruit gaan ek die woord met u deel. Efesiërs hoofstuk 4. Wat ons mekaar vanoggend sê, ons het 'n babatjie op die kansel gehad, sy naam is Lia. En daardie kindjie sê ons is nog 'n baab. Hy het al die potensiaal, maar hy sal gestimuleer moet word en geleer moet word om daardie potensiaal te kan gebruik en om dit te kan ontwikkel. Maar sê hy dan, as ons dan gaan kyk na die skrif, dan is dit 'n noodsaaklikheid dat u en ek hierdie tema moet hoor en dat ons met mekaar moet praat oor geestelike groei of dan ook geestelike volwasse wording. Lees saam met my daarvan vers 7 by Efesiërs 4. By vers 7 staan daar, aan elkeen van ons is 'n genadegawe gegee volgens die mate waarin Christus die gawes uitgedeel het. Daarom sê die skrif, toe hy na die hoogte opgevaar het, het hy kruisgevangenes saamgeneem en gawes aan die mense gegee. Hierdie uitdrukking, hy het opgevaar, veronderstel tog dat hy eers neergedaal het na wat laer is, naamlik na die aarde toe. Die een wat neergedaal het, is ook die een wat opgevaar het bo alle hemelruimtes uit, om alles met sy teenwoordigheid te vul. En dit is die gawes wat hy gegee het. Apostels, profete, evangeliste, herders en leraars, en luister baie mooi, jy moet dit tog lees daardie vers. Sy doel daarmee was om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. Nou iemand sê, daardie vertaling is nie korrek nie, ek lees hom vir u korrek. Sy doel daarmee was om die gelowiges toe te rus vir hulle diens om die liggaam van Christus op te bou. Met ander woorde, hier is terminologie wat uiters belangrik is betreffende hierdie hele saak rondom geestelike groei. Ek dink jy sal met my saamstem, heeltemal maklik. Jy sal met my saamstem dat ons het in hierdie gedeelte met 'n beweging te doen, ons het met aksie te doen, ons het met groei te doen, ons het met verandering te doen, of dan as jy wil, met vernuwing te doen. So, die gemeente wees ding is nie 'n ding wat stagneer nie. Ek word nie kinders en ons tieners, ek word nie ergens in my lewe 'n kind van die Here en dan stop dit daar nie. Ek word 'n kind van God en luister baie mooi, ek
word 'n kind van God deur die verlossing deur Jesus Christus, kom ek vat dit van die kant af. Ek word 'n kind van die Here Jesus Christus. Hy verklaar my as 'n verloste, maar in my optrede en in my lewenstyl en in my hele wese word ek dit al hoe meer. 'n Professor het gesê, wanneer 'n mens die Here Jesus in jou lewe aanvaar, dan is jou posisie met God 100% herstel. As jy hier is en God sit daar, dan het jy jou posisie 100% herstel. Maar jou kondisie is nog nie daar. So met ander woorde, jou kondisie waarin jy as sondaar is, moet groei na die posisie waarin jy reeds met Christus is. Kom ek lees saam met die vers. Hy sê by die volgende vers, so sal ons uiteindelik almal kom tot die werklike eenheid in ons geloof en in ons kennis van die Seun van God. Dan sal ons sy kerk soos 'n volgroeide mens wees, so volmaak en volwasse soos Christus. Julle hoor die terme. Dan sal ons nie meer, luister baie mooi, nie meer soos kinders wees, wat deur die wind, of wat heen en weer geslinger word, deur elke wind van dwaalleer, as vals leraars ons met hulle slinksheid en listigheid op 'n dwaalweg wil wegvoer nie. Nee, luister baie mooi, ons sal in liefde by die waarheid bly, en so in alle opsigte groei na Christus toe. Hy is immers die hoof, en uit hom groei die hele liggaam. Die verskillende liggaamsdele pas by mekaar en vorm saam 'n eenheid. Elkeen van hulle vervul sy funksie, en so bou die liggaam homself op in liefde. Top goed, baie goed gesê. Ek gaan dit baie kort met u saamvat. Eerste, Efesiërs 4 sê, ek weet nie of die ding werk of nie werk nie. Efesiërs 4 sê, dat God gee aan sy gemeente gawes. Daardie gawes noem hy apostels, profete, herders en leraars. Ek glo by julle hart, ons kan vandag daardie gawes uitbrei, want ons werk en woon al en leef al 2000 jaar verder. En as ons vandag onder mekaar moet deurkyk en moet vra, wat is die gawes wat die Here tot hierdie gemeente toegevoeg het, dan wil ek dit so ver gaan deur te sê, jy self is al deel van hierdie gawes. En jy self speel alreeds en behoort alreeds 'n opbouende rol te speel, en behoort alreeds 'n uitbreidende rol te speel binne hierdie gemeente, binne hierdie liggaam van die Here Jesus Christus. Ek gaan nie meer daaroor sê nie. 'n Tweede ding wat daar baie belangrik is die doel van hierdie gawes. Waarom gee die Here vir ons predikante, herders, leraars? Hoekom gee hy ouderlinge, diakens of dan geestelike leiers hier by ons? Om daarmee die gemeente toe te rus, en sodat die gemeente homself kan opbou. En daarom, geliefdes, moet ons ook dan iets daarvan verstaan, dat 'n mens speel hierdie opbouende rol. Elkeen van ons wat hier sit, het 'n gawe van die Gees van die Here ontvang, en daardie gawe is nie daar vir jou eie ego nie. Jou gawe wat jy van die Here ontvang het, is tot voordeel van hierdie gemeente en tot voordeel van die opbou van hierdie gemeente. As jy 1 Korintiërs 12 gaan lees, sal jy sien, dit maak nie saak watter werking of gawes daar van die Gees is nie. Die bedoeling is om hierdie gemeente tot voordeel te wees. En daarom moet jy vandag ook hier sit en vir jy sê, in my geestelike groeiproses en in my vordering en in my geestelike ontwikkeling, wat is dit wat die Gees van die Here vir my al duidelik gemaak het? Waar wil hy my gebruik? Wat is my passie? Hoe kan ek die Here hier regtig voluit dien? 'n Volgende ding dink ek wat baie belangrik is van hierdie hele groeiproses, want dit kan sinneloos wees, is die einddoel. Die einddoel van hierdie volwasse wording is nie ek of jy of ons ego nie. Die einddoel van hierdie groeiproses en van hierdie ontwikkelingsproses staan daar geskryf, is om 'n volgroeide mens te wees, of soos 'n volwasse mens. En dan sê hy, om dan volmaak en volwasse te wees soos Christus. Nou geliefdes, kom ons sê, ons rolmodel, weet jy, ek sit verlede week, 'n Vrydagoggend sit ek by 'n synodale vergadering, waar die ouens oor die verskriklike korrupsie in ons land
'n hele gesprek gehad. En een van die probleemareas was dat daar nie meer rolmodelle in ons samelewing is. En dat die mense wat heel moontlik in hoë posisies beklee, is nie meer die rolmodelle wat 'n mens graag sou wou gehad het nie, of is dit dalk, ek weet nie, ek kan daaroor besluit. Maar die lang en die kort is dat Jesus Christus bly 'n mens se model waarheen jy moet groei, waarna jy moet streef. En as jy daardie volgroeidheid wil beleef, as jy daardie volwassenheid wil beleef, dan moet jy daaraan verseker by die Here Jesus Christus uitkom. 'n Mens kan nie net op die minimum input van buitekant af, kan jy geestelik groei en ontwikkel. En die ander baie mooi ding wat ek vir julle wil wys, is dat hierdie liggaam behoort dan, as dit die jaar van groei is, dan behoort dit 'n jaar te wees waarin die liggaam van die Here Jesus in liefde na mekaar toe en na Christus toe groei. Ek wil gou vir iets sê. 'n Mens hoor soms op straat, hoor 'n mens snaakse of vreemde dinge wat maar gesê word van ons as kerk. En ek dink ons moet vanoggend 'n bietjie daai laaste paar verse moet ons nie sommer net verbygaan nie. Daai laaste paar verse wil vir ons sê dat die liggaam van die Here Jesus groei na mekaar toe, en hy praat van elke deel van die liggaam kom neem sy funksie in en hy pas aan by die res van die liggaam. En hy staan onder die hoof Jesus Christus. As ek dit moet prakties voorstel, kyk na jou eie kop of my kop vandag, dan sê Paulus vir ons, hy sê, hierdie is Christus self. Hy beheer hierdie hele liggaam. Ek en jy en elkeen van ons vorm hierdie gedeelte ondertoe. En binne hierdie liggaam van my is daar 'n klomp organe en 'n klomp verskillende liggaamsdele wat tot voordeel is van almal. En dat hierdie liggaamsdele perfek by mekaar pas en dan so my liggaam in stand hou en die gewig behou en die groeiproses aan die gang sit, sodat ek as klein seentjie of as jong Christen kan groei en kan ontwikkel. Maar luister mooi. Jy moet jou funksie kom aanneem. Swaar, verstaan sy heeltemal nie dat ek die volgende oggend 'n e-pos kry, en dis net die Here se werk, dat ek 'n e-pos kry waarin sy sê, dit gaan met my baie goed. Geliefdes, trauma, lyding, beproewing, wat ook al, sien dit ook as groeigeleenthede. Kom ek herhaal vir julle die tema vandag, 2030 AD, 'n jaar van geestelike groei en volwassenheid. En ek wil u nooi, in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, moenie die geleentheid misloop nie. Moenie. Kom uit. Kom gee jou tyd. Kom gee jouself. Kom en sonder jou tyd af vir die Here. Maak nie saak waar. Net so ook wil ek dan uitkom by Leon. Ek gaan sommer vra Stefan, dat jy en Marlies sommer vir ons opkom hier na die kant. Leon kan saam met jou kom soos wat dat jy ook saam met hulle vier ook hierdie doop intens sal beleef. Mense is baie dankbaar vir die oupas en oumas wat hier is. Hier is ook nog in hierdie familie 2 pare. Dankie vir julle almal baie. Maar hierdie is nie net 'n familie saam nie. Dis ook hierdie sigbaar te kan beleef, om 'n bevestiging daarvan te kan kry, om die naam van die Here oor hom te kan uitroep en oor julle as mens totaal daar oortuig nie. Nou, geliefdes, as die Here daar toe uitreik, dan is dit vir hom belangrik. En die Seun, Jesus Christus,